So sê die Here, mensekind, staan op jou voete, dat ek met jou kan spreek. Geliefdes, genade en vrede vir julle, van hom wat is, en wat was, en wat kom, en van die sewe geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus, die getroue getuie, die eersgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde. Amen. Kom ons loof die Here, ons sing saam gesang 35 verse 1 en 2. Ons lees die wet van die Here saam, soos wat dit opgeteken staan in Eksodus 20. Die wet van die Here uit Eksodus 20, daarmee saam, Markus 12 vers 28 tot 34. Saam met die wet van die Here, Markus 12 vers 28 tot 34. Liewe gemeente van ons Here Jesus Christus, kom ons luister en ons lees saam Eksodus 20, die wet van die Here, en ons doen dit met eerbied en ontzag. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag
is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy, of jou seun, of jou dogter, of jou dienskneg, of jou diensmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak. Die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Ons lees saam ook Markus 12 vanaf vers 28. En toe een van die skrifgeleerders wat bygekom het hulle oor rede twis en wis dat hy hulle goed geantwoord het, vra hy vir hom: Wat is die eerste gebod van almal? En Jesus antwoord hom: Die eerste gebod van al die gebooie is: Hoor Israel, die Here onse God is 'n enige Here. En jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart en uit jou hele siel en uit jou hele verstand en uit jou hele krag. Dit is die eerste gebod. En die tweede hieraan gelyk is dit: Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Daar is geen ander gebod groter as die nie. En die skrifgeleerde sê vir hom: Goed meester, u het met waarheid gesê dat God een is en daar geen ander is as hy nie. En om hom lief te hê uit die hele hart en uit die hele verstand en uit die hele siel en uit die hele krag en om die naaste lief te hê soos jouself is meer as al die brandoffers en die slagoffers. Toe sien Jesus dat hy verstandig geantwoord het, sê hy vir hom: Jy is nie ver van die koninkryk van God nie. En niemand het dit meer gewaag om hom vrae te stel nie. Kom ons bely voor die Here ons skuld. En ons skuld is dat ons God en naaste nie liefhet soos wat ons veronderstel is om te hê nie. Psalm 25 vers 5 en 9, ons skuldbelydenis. Yeah.
elkeen wat met ware berou en opregte geloof sy of haar toevlug neem tot ons verlosser Jesus Christus, verkondig die woord van God, vergifnis van sonde. Ons lees daarin 1 Johannes 1 vanaf vers 8. As ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. As ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom tot 'n leenaar en is sy woord nie in ons nie. My kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle, dat julle nie moet sondig nie. En as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus die regverdige, en hy is 'n versoening vir ons sondes, en nie alleen vir ons nie, maar ook vir die van die hele wêreld. Die gemeente, omdat ons glo, Jesus is ons versoening. Kom ons bely nou ons algemene, ongetwyfelde Christelike geloof van elkeen van die spreek in die hart agterna, die geloofsbelydenis van Nisea. Ek glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge. Ek glo in een Here Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle eeue, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, gebore, nie gemaak nie, van dieselfde wese met die Vader, deur wie alle dinge gemaak is, wat terwille van ons, mense, en ons saligheid neergekom het uit die hemel, en vlees geword het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria, en mens geword het, ook vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is, en op die derde dag opgestaan het volgens die skrifte en opgevaar het na die hemel, wat sit aan die regterhand van die Vader, en weer sal kom met heerlikheid om te oordeel die lewende en die dode, wie se ryk geen einde sal hê nie. Ek glo in die Heilige Gees, wat Here is en lewend maak, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik word, wat gespreek het deur die profete. Ek glo aan een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ek bely een doop tot vergifnis van sonde. Ek verwag die opstanding van die dode en die lewe van die toekomstige eeu. Amen. Kom ons sing saam gesang 84 vers 6 en vers 11. Thank you.
die woord van die Here lees ons vanoggend saam Efesiërs 5 vers 22 tot 33. Efesiërs 5 vers 22 tot 33. Voordat ons saam lees uit die woord van die Here, kom ons bid saam. Almagtige Heer en Hemel Vader, in aanbidding kom staan ons vanoggend voor U. Wanneer ons in hierdie diens U aangesig kom soek, wanneer ons met mekaar saam U lof besing en aan U eer bring, met diensbare harte, in opregtheid, Here, ons bring nie na U toe bokke en beeste en allerhande offers nie, maar onsself, elke persoon, elke broeder, elke sister, elke kind, is vanoggend voor U teenwoordig. En dit wat ons verskuldig is, dit bied ons aan U. Lof en eer en aanbidding. Ons harte wat voor U troon buig, ons harte wat aan U alleen gehoorsaam is. Want U het te behaag in diensbaarheid, in gehoorsaamheid, in 'n gebroke en verslae hart. En dit sal U nie verag nie. Vader, ons dankie vir die voorreg om weer hier te kan wees, om weer te luister, om weer onderrig te ontvang. En ons vra vir U, maak dit vas in ons gedagtes, in ons dade, in ons optrede, hoe ons met mekaar saamleef in hierdie lewe. Spreek U tot ons, Here, dat die kinders kan luister, dat ons vir hierdie oomblik, hierdie wêreld waarin ons verkeer, kan agterlaat die sorge, die bekommernisse, dinge wat ons voortdurend kwel, dat ons vanoggend kan luister, so spreek die Here. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Efesiërs 5 vers 22 tot 33. Vroue, wees aan julle eie mans onderdanig soos aan die Here. Want die man is die hoof van die vrou soos Christus ook hoof is van die gemeente. En hy is die verlosser van die liggaam. Maar soos die gemeente aan Christus onderdanig is, so moet die vroue dit ook in alles aan hulle eie mans wees. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad en homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel verheerlik, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sou wees. So behoor die man sal eie vroue lief te hê, soos sal eie liggame. Wie sy eie vrou lief het, het homself lief, want niemand het ooit sy eie vlees gehaat nie, maar hy voed en koester dit, net soos die Here die gemeente. Want ons is lede van sy liggaam, van sy vlees en van sy bene. Daarom moet die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef, en hulle twee sal een vlees word.
Hierdie verborgenheid is groot, maar ek sê dit met die oog op Christus en die gemeente. In alle geval moet elkeen van julle ook afsonderlik sy eie vrou lief hê, net soos homself, en die vrou moet die man vrees. Tot sover toe ons skriflesing, salig is elkeen wat hierdie woord hoor en dit in sy en haar hart bewaar. Ons tekstvers vanoggend, vers 25, manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad, en homself daarvoor oorgegee het. Voordat ons bietjie verder gaan delf in hierdie tekstgedeelte in, en dit bietjie meer gaan oopkloof, is daar twee gedagtes, wat ons eers moet vastmaak, want as dit nie ons vertrekpunt is nie, dan gaan ons die rest eintlik maar verloor. En die eerste is, liewe broers en susters, ons het in hierdie gedeelte te doen met 'n skepingsorde. Met ander woorde, iets wat deur God vastgestel is, hoe dit moet wees. En dit is vir ons nie moontlik om dit op te hef nie. Ek wil dit op 'n manier beskryf dat dit wat ons hier lees, is so vas as wat gravitasiekrag is. Wat die mens ook al doen in sy vermoë, ons kan nie gravitasie ophef nie. Dalk vir die kinders wat nie weet wat dit is nie, as 'n mens 'n ding laat val en hy gaan grond toe, dis krag wat die grond oor 'n voorwerp uitoefen wat hom aftrek en hy gaan val. En ons kan dit nie verander nie, ons moet daarmee saamleef en dit so aanvaar. Jy kan probeer om in opstand te kom daarteen, gaan nie werk nie. Deur gravitasie te probeer om verwerp, dink ek, gaan hou jouself vir ongeluk. En hierdie skepingsorde in die verhouding, in die huwelik tussen man en vrou, liewe broers en susters, is op dieselfde vlak. Reeds in Genesis 1 en 2 lees ons daarvan. So in dieselfde asem toe God die skepping daar gestel het, het hy 'n bepaalde verhouding tussen die mense wat hy geskep het. Nou duidelik moet ons besef, maar dit beteken nie die een is beter as die ander een nie. Dis nie die een teenoor die ander een nie. So 2 weke terug toe ons bietjie gepraat het oor verse 22 tot 24, het ek dit vir u gesê. Hierdie hele idee wat ons dikwels in die media hoor, wie is beter, bestuurders of wat ook al met verskillende vaardighede wat bekend staan in die omgangstaal as the battle of the sexes. Dis 'n hele begrip uit die helheid. En vir ons as Christene moet dit eintlik veragtelik wees. Dat mense so verval in sulke denke of praatjies en die twee teenoor mekaar gaan stel asof hulle in konflik is. Of in wederzijdse wetuivering. Wanneer ons in Genesis 1 vers 26 en 27 lees, dan sê ons, en God sê, laat ons mense maak. Laat ons mense maak na die beeld van God. Soos hy is, met ander woorde, in ware geregtigheid en heiligheid en heerlikheid. En dan, later in die orde, dan kom sê die Here, en hy die mens gemaak. Die mens wat na sy beeld geskape is, man en vrou, het hy hulle gemaak. Hierdie wese het hy kom onderskei in twee forme, die een manlik en die een vroulik. En die een het hy 'n bepaalde, skuis tog,
Die een het hy 'n bepaalde funksie en rol gegee om op 'n manier te funksioneer en die ander 'n ander een. En hierdie twee weer is nie in konflik nie, maar komplementering. Wanneer ons lees in Genesis 2, toe Adam al die diere name gegee het en hy het gesien, daar is nie een wat soos hy is nie, wat by hom pas nie. Het hy eensaam gevoel. Hy het gesien vir al die diere, is daar een wat by hulle pas, manlik en vroulik. Dis hoe God het geskaap het, en dan kom God en hy maak een soos hy, maar wat toch anders is. En die Engelse vertalings praat van 'n help meet. Nou daai woord, daai Engelse begrip, kry op geen ander plek, net as daar in Genesis 2 wat dit beskryf word nie. In die Engelse taal is dit eintlik selfs 'n vreemde begrip, want daar is nie, ook nie in Afrikaanse, 'n goeie woord, 'n goeie beskrywing van hoe die twee komplementerend is ten opsigte van mekaar nie. Maar dit kom daarop neer dat Adam in sy wese onvolledig is en Eva in haar wese onvolledig is en twee, hulle twee saam, vind daar 'n volledigheid. Wat ons dan moet besef, is die skeer, die breek tussen die twee as gevolg van die sondeval. Dis nie God wat dit geskep het nie, maar die sondeval wat dit veroorsaak het. En ons leef nog binne in daardie wêreld waar hierdie breek veroorsaak is. En ons roeping as Christene, ons lewensopdrag is om op so 'n manier met mekaar dan saam te leef binne in die huwelik dat dit wat God geskep het sigbaar vertoon kan word in die wêreld om ons. 'N ander gedagte waartoe ek wil vat is, nou kan sommige dalk dink, maar ek's nie getroud nie. So die laaste vorige Sondag se preek en hierdie Sondag, ek hoef dan nou nie heeltemal daarna te luister, dit het my van toepassing nie. Want ek het nie 'n man van my eie of dan 'n vrou van my eie nie, en ons moet mooi daar onderskei. Dit sê nie mans, vrouens moet ex officio almal aan jou onderdanig wees nie. Eie man en eie vrou beteken die een teenoor wie jy in 'n verbintenis voor die Here staan. Nie elke vrou is jou onderdaan of dienskneg nie. So die jong manne wat baie keer die idee het, nee, die meisies moet, verkeerde idee. Sy is onderdanig as sy nie getroud is nie ten opsigte van haar vader en nie aan jou nie. Sy is jou niks verskuldig nie, behalwe dan ordentlikheid en wedersydse respek wat mense teenoor mekaar verskuldig is of 'n liefde wat hoort in die samelewing. Met dit gesê, beteken dit nie nou het iemand geen rol of verantwoordelikheid ten opsigte van 'n huwelik nie. En die manier hoe ek dit wil beskryf is, ons sla baie keer oor die chaos waarin ons omstandighede is. Ek bedoel nie sê altyd ons land nie, want dan dink ons aan sekere kontekste en sekere ander mense met wie ons verskil. Maar ons eie kultuur omstandighede is ook maar in chaos. Op onderwysvlak loop alles nie soos dit moet nie. Want ma's en pa's help om die gesag by die skool af te breek as hulle snedige opmerkings teenoor onderwysers maak. Ag, jou juffrou weet nie wat sy praat nie. Ag, en ek kan 'n klomp voorbeelde dink en almal wat in die onderwys is sal baie daarmee kan assosieer. Maar hoekom moet die kind respek hê vir 'n juffrou of 'n meneer as ma en pa snedige opmerkings teenoor hierdie mense maak? Jy stuur jou kind elke dag vir hulle, maar jy sê vir jou kind hy is useless, hy weet eintlik nie, daai ou is useless. Ek wil dit letterlik so blaatant stel. Pa en ma, wat gaan in jou kop aan as jy jou kind vir 'n useless onderwyser stuur elke dag? Hoor jy wat ek probeer vir jy sê? Dis ons redenasie, maar nee, gaan môre nog na hom toe, laat hy jou nog bietjie leer.
En as die gesag en die struktuur by die skool nou heeltemal afgebreek is, haai, hoe dit nou gebeur? Dan wonder ons. Maar ons praat die heeltyd neerhalend. Nou wil ek dit deurtrek hierdie verduideliking wat ek vir u wil gee, maar as ons manier hoe ons praat oor mans en oor vrouens en oor die huwelik die heeltyd neerhalend is, of ek nou getroud is of ek nie getroud is nie. As ek nou ongetroud is en sê, ag nee, ek wil nie 'n man of 'n vrou hê nie, want daai ander ou se vuil sokkies was, dit sal ek ook nou nie doen nie. En jou hele houding en gesindheid daarteenoor in die gemeenskap en tussen die mense waarteenoor jy leef, dit skep 'n negatiewe beeld. En daarmee help jy om eintlik skade te berokken aan die huweliksband en om dit op so 'n manier te minag. As uitgedien en hou dan maar jou vooroordele vir jouself. Want 'n mens moet kan besef, nie alle onderwysers is useless nie, as een persoon sy optrede en gedrag my nie aanstaan nie. Dis in elk geval net plein ongeskik as jy dan 'n probleem met 'n persoon het, om dit vir ander mense te sê en in besonder vir kinders, en nie jou probleem met daardie persoon man tot man te gaan uitklaar nie. En as dit vir jou so ten hemel skree, haal aan jou kind uit daai skool uit. Of wat ook al. Maar moenie, omdat ek nie getroud is of omdat ek nie getroud wil wees nie, die huweliksband minag en ondermyn nie. En die ironie is, as ons baie keer in die media lees van mense wat 'n mes het teen die huweliksband soos wat ons dit ken, dan gewoonlik is die skrywer ongetroud. En nou steur ons aan 'n persoon wat eintlik nie kan praat nie. Die persoon se agtergrond is dalk 'n mislukte huwelik. Ek doen per geleentheid 'n hele klompie jaar terug met 'n man en 'n vrou huwelikskategese. Die man was al getroud gewees en toe ons half begin, toe sê hy: "Ag, ek weet hierdie gedominee, dis nou vir my niks nuuts nie." Ek sê: "Nee, ek weet, jy weet dit." Maar het nie geweet hoe om toe te pas nie, want toe is hy geskei. So, sit en luister, want as jy geweet het, is goed om 'n ding te weet, maar as jy dit nie kan toepas nie, is dit ook nutteloos. Dit bring ons by ons teksgedeelte, dat ons hier voorbuig. Broeders, en dan vanoggend toegepas op ons. Jong broeders wat dan ongetroud is, neem kennis en sommer so op die oog af, as ek die gedeelte beoordeel van vers 22 tot 33, dan sien ek uit hier die 11 verse uit, is dat 3 verse dat die Here omwend tot die vrou en met hulle praat. En van vers 25 tot 33, so dis meer as 60% van hierdie gedeelte tot die man. Kan nie sommer net klaar, wanneer ons na hierdie gedeelte kyk, die gewig wat rus op mans, die verantwoordelikheid wat voor u lê. En dis nou weer daar waar ek vir u kom sê, maar as ek wil begin sê, maar is dit nie bietjie onregverdig nie? Alles net op my nie? Dan ons in God se skepingsorde. Help nie ons redeneer met Paulus daaroor nie. Hy is bloot maar net die skrywer daarvan. Of dan met my of met wie ook al nie, gaan klaar die saak met die Here uit. En met baie wat ons kan sê hiervan, is dan hierdie voorbeeld wat vir die vrouens voorgehou word en vir die broeders. Vers 24 sê, soos die gemeente aan Christus onderdanig is, so moet die vroue dit ook aan hulle eie mans wees. Soos Christus ook die gemeente lief gehad en homself daarvoor gegee het, so moet julle julle eie vrou lief hê. Liewe broers en susters, met hierdie woorde kan ons hele lewe opsom eintlik, soos Christus. Hy bly vir ons die maatstaf waaraan ek my meet.
Hoe swaar het ek al gekry in die lewe, hoeveel bespotting en verachting het ek al verdier, en dan kyk ek op na die kruis en ek sê, maar het ek al soveel verdier soos Christus? Nee, geen mens sal ooit kan dieselfde verdier nie. Weet jy, selfs mense wat gemartel is en doodgemaak is vir hulle geloof in die Here Jesus, wat fisies gesterf het, reeds al het nog nie die marteling meegemaak of deurgemaak wat die Here Jesus deurgemaak het nie, want 'n persoon, 'n individu, sterf sy eie lewe af. Wanneer hy sy eie lewe afsterf, dan ontvang hy ewige heerlikheid, ewige lewe voor die Here. Toe die Here Jesus sterf, toes dit vir die sonde van elke mens op die aangesig van hierdie aarde. Sy sterwe was genoegsaam vir ons almal hier by mekaar plus nog der miljoene meer. Toe hy sterf, toe roep hy uit aan die kruis, my God, waarom het u my verlaat? Hy was verstoot en verlate van die Vader, wanneer ons sterf, is ons by die Vader. Kan jy dit raak sien? Kan jy dit begryp? En dit bring ons by daardie opoffering. Want broeders, nou kan ek dalk miskien dink, jong, maar nee, het is reg, dominee, maar hierdie vrou van my, sy maak het nie makkelijk nie. Om so te offer nie. Dan moet ons die heel tyd in gedagte hou. Maar jy die kerk, ons wat die kerk is, dit vir die Here Jesus makkelijk gemaak. Die mense wat in sy tyd geleef het, die mense wat hom gesien sterf het, hulle het geroep, kruisig hom. Dis uit daar die mense uit, deur wie die kerk tot stand kom. 'N man soos Saulus op die pad na Damaskus wat die kerk wil gaan uitroei en vernietig. Vir daardie man sterf die Here Jesus aan die kruis. En hy betoon aan hom genade, die een wat as 'n moordenaar daar aan die kruis hang. Vir hom sê hy, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. In ons geleesde gedeelte gaan Paulus verder en hy beskryf, hoekom doen hy dit? Hy sê om hierdie bruid, wat die kerk is, om hierdie bruid te heilig en te reinig met die waterbad. Hierdie bruid van die Here Jesus was vuil en besmet van die sonde, was verachtelik en verwerplik van die bruid is uit die tuin van Eden uit weggegooi. Hulle mag nie daar kom nie vanweë die sonde. Hulle mag nie voor die aangesig van God verskyn nie, vanweë die sonde. Dis die bruid vir wie die Here Jesus gesterf het. Sy was nie hierdie mooi, aanvallige dame, met goeie waardes en goeie normes en goeie gebruike, wat net altyd die regte dinge gesê het en altyd die regte dinge gedoen het nie. Die bruid waarvan hier gepraat word, is die volk Israel, gaan lees maar hulle geskiedenis, hoe hulle die Here telkens verwerp het en telkens verag het, en afgode bo hom gekies het. En hy stel hier die bruid voor sy troon, sodat die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat het geheilig en sonder gebrek sou wees. Die werk wat hy doen in belang van die bruid, is om haar skoon te maak. Hy kyk nie eers hoe skoon sy is en gaan soek een wat die mooiste en die skoonste is nie, as hy daar in die Deuteronomium gaan lees, die eienskappe en die kwaliteite wat die Here gesoek het in 'n volk, om daai volk uit te kies. Dan kom die Here en hy sê vir Israel in Deuteronomium 7, julle is eintlik tussen die volke die slegste van almal.
Hulle was nie 'n goeie weermag gewees nie, die Enakiete en die Rafaïte sou vir hulle in 'n oorlog onder die stoffen geloop het. Tegnologies en wetenskaplik het hulle nie veel ontwikkel nie. Daar's ander ouens wat baie meer indrukwekkerder dinge tot stand gebring het as die volk Israel. So duidelik sien ons, die verkiesing van hierdie volk is 'n barmhartige werk, is 'n genadedaad, nie op grond van hulle verdienste nie. In die week, so 2 weke terug, jy kan die video insetsel dis op die kerk se skakel op Facebook gaan kyk, sommige weet ek, het dit nou al gekyk, waar Dr. John Lennox verduidelik die werk van die Here Jesus in sy kerk. En die verduideliking wat hy gee, God se genade werk. Nou maak hy homself as 'n voorbeeld, nou sê hy daar op kampus toe hy 'n student was, toe sien hy hierdie mooie jong dame, toe sê hy vir hom, hier is 'n huishouboek met allerhande maniere hoe jy nou 'n huis kan ordentlik in stand hou en 'n klomp resepte. As jy nou vir 50 jaar hierdie resepte vir my kan maak, dat hulle uitkom soos hierdie boek beskryf, en jy kan hierdie huishouding hou soos wat hierdie boek dit beskryf, en jy kan so 'n vrou wees, dan sal ek jou vra om met my te trou. Maar jy moet dit vir 50 jaar doen. Vra hy die vraag, wat dink hy, of wat dink ons sou die vrou se reaksie gewees het? Sy sou vir hom gesê het, want hoe hy kom gaan. As dit die houding is, maar weet jy wat, dis die houding en gesindheid wat mense vandag het. Kom ons kyk eers of ek en hierdie meisie sal saamkom, of kan saam bly en saam funksioneer, en ons het al hierdie vereistes voor ons uitgee in die huwelik. Maar God se genadewerk is juist daarin, dat hy ons vat omdat ons niks kon doen nie. Hy het nie vir ons eers die Bybel gegee en gesê, reg, kom hier die wette na, dan sal ek jou vat as my vrou nie. En wat gebeur in die werklikheid in huwelike vandag? Nou kom my ou agter na 'n jaar of 10. Sy is toe nou nie so ouliks as al die tydskrifte sê, maar al die tydskrifte beskryf ons 'n model huwelik en 'n model vrou, en ja, sy het nou nie 'n oog vir al hierdie goedjies en 'n manier vir al hierdie goedjies nie. Nou sit ek met haar. Want ons stel ons die vereistes, en wat sien ons, hoe werk die Here Jesus? 'N volk wat hom verag, 'n volk wat hom verwerp, hy gaan haal hulle uit die modderige sluik uit. Uit die stankende doodsbestaan uit. En hy plaas hulle sonder vlek of rimpeling. Hy verheerlik hulle. Hy vernuwe hulle om voor sy Vader te kan verskyn. Wanneer sy liggaam stikkend geslaan is, gemartel en mishandel is, dan staan hy met sy stikkende liggaam voor sy Vader en hy wys die bruid. En hy wys die bruid en hy sê, ek het haar sonde afgewas met my bloed. Ek het haar gereinig met my bloed. Kyk hoe mooi. Kyk hoe heerlik. Kyk hoe aanskoulik nou. Liewe broers en susters, en nie net altyd ons broeders nou nie, maar broeders in besonders, dan dink ek, ja, ek het dalk nie die maklikste huishouding of vrou om mee saam te leef nie, of hierdie man van my, hy is maar 'n brombeer. Net as die, amper wil ek sê, as die springbokke gewend het, voel hy goed, maar dit is ook nie heeltemal van toepassing nie. Maar hoe stel ons mekaar voor die Here? Hoe leef ons met mekaar saam? Wat ons idees, wat tydskrifte en DVD's en wat dit vir ons in ons kop plaas, dat daar moet ons iewersters dan elkeen 'n mindset, totale verandering kry. Om te sê, Here, verander my gedagtegang, verander my manier van dink, soos wat u dit hier in u woord beskryf.
waar man en vrou mekaar so onvoorwaardelik kan dien en kan lief hê. Die verdere beskrywing hier is, soos dat 'n mens vir jouself lief het, en dan kom maak die Here, deur Paulus het hier van toepassing op die tweede grootste gebod wat ons dan gelees het, om jou naaste lief hê, lief te hê soos jouself. Broeder, en as jy vir jouself gun, om daarom so bietjie op 'n middag lang bene te kan sit, en die sportkanale deur te hardloop, of wat ook al wat die ou nou doen, en nie die hele tyd verwag nie, my vrou, sy moet reg wees, met alles wat nodig is, dan moet sy net roep, kom eet, nee, sy moet ook nie roep nie, want dan moet ek opstaan, en kan ek nie verder my sport kyk nie, sy moet my skinkbord net vir my, hy moet net aankom. As jy dit vir jouself gun, wat gun jy vir jou vrou, om dalk ook bietjie langbene te kan sit, en sonder dat sy vir jou moet vra vir iets, ook so diensbaar aan daardie kant te wees. Nou weet ek, as mense op tydjie hierdie goed sê, die bedoeling is nie om nou konflikte uit te lok, maar jy het gehoor wat sê die dominee vir my nie, of vir jou nie. Maar dat daar by ons elkeen 'n ingesteldheid sal kom, 'n verandering in ons hart. Die vorige keer toe verwys ek vir hoe Sara met Abraham saam geleef het, soos wat 1 Petrus 3 dit daarvan skryf, hoe Sara met Abraham in eerbied geleef het deur hom te noem my Heer, vir haar man, haar eggenoot, die diepste respek het, nog steeds al is hulle jare getroud. Is daar die respek nog in huwelike? Petrus gaan verder en hy praat weer nie net met die vrouens nie, hy praat ook met die mans in 1 Petrus 3 vers 7, net so moet julle manne verstandig met hulle saam lewe, en aan die vroulik, en aan die vroulike geslag as die swakkere eer bewys. Nou as mens hierdie gedeelte mos in die Bybel lees, nee, is reg, my man kan bietjie meer verstandig wees, hy moet besef, weet, hierdie begrotingkie wat hy vir my gee vir die huishouding werk nie uit nie, as hy verstandig is, sal hy my so bietjie meer geldjies gee, om alles te doen wat gedoen moet word, en sommer net op so praktiese punt, broers, kan ons maar sê, as jou vrou baie keer hierdie goed hanteer, dan jy nie idee van wat die goed kos nie, gaan dalk so, wel ek wil nie meer sê, mens gaan net een keer een maand so gauw saam winkels doen nie, want van keer op keer as jy in die winkel kom, is jy goed duurder. Maar as jy idee kry, as jy dalk een keer een maand agterkom, maar gaan jy agterkom, maar die geldjies wat jy dalk vir gee, om die huishouding mee te doen, is by verre dalk nie meer genoegsaam nie. Maar as ons nou die volgende gedeelte lees, om aan hulle eer te bewys as die swakkere, dan staan die vrou en sy hare weer allemaal reg op, ons is die swakker as mans nie. Jy kan met die Here stry as jy wil, die appie stry met my of met die Bybel. Maar daar is 'n verskil in die manier en in hoe gewerk word. Tradisioneel dra die vrouens nie wapens en is oorlog toe gestuur om te gaan veg nie. Dan is daar 'n bepaalde rede voor. Skepingsorde. Neem dit in ag. Aan hulle verstandig met hulle saamlewe, aan die vroulike geslag, as die swakkere, eer bewys, omdat julle ook mede-erfgename van die genade van die lewe is. Mede-erfgename, so, dis nie ek kry iets en hulle kry dit nie, ons allemaal kry dit, maar broeders, nou moet ons ore spits, in besonder dalk broeders. Petrus kom sê vir ons, so dat julle gebede nie verhinder mag word nie. Dis iets om van kennis te neem, broers. Die Here vir ons sê, hoe leef jy met jou vrou saam? Hoe behandel jy ten opsigte van haar? En as dit vir jou 'n straf is en 'n marteling is, en jou ingesteldheid is maar net my behoeftes, ma moet alles doen om net die vrede en die bewys te bewaar, want pa se lont is net so kort en dan ontplof hy. So alles moet net reg wees om hom gelukkig te hou. En broeders, kom ons, wees maar eerlik, hoe dikwels werk dit so, want ons kom moeg van die werk af, en ons het nou hard gewerk, en nou wil ek nie hoor van allerhande probleme en goeikies, en los my nou net bietjie. Meeste vrouens
werk ook vandag, maar sy moet nog die skoolwerk hanteer, sy moet sorg dat aantie tereg is, en want pa het 'n moeilike dag op kantoor gehad, hy wil nou net so bietjie die nuus kyk en unwind. Arme hy, want ma het duime geswaai by die huis, of by die kantoor, maar sy kan nog al die ander goeders mos ook inpas. Sê, hoe leef ons met hulle saam, sodat julle gebede nie verhinder mag word nie, broeders, kom ons vra 'n kritiese vraag vir ons elkeen vanoggend. Voel dit vir u, ek bid in die dak vas. Voel dit vir u, maar die Here gee nie ag op my gebede nie. In die lig van wat ek gelees het in 1 Petrus 3 vers 7, moet u dalk u manier en die doen en late ten opsigte van die huis gaan ondersoek. Dat u die oorsaak is dat u gebede deur die Here verhinder word as gevolg van die manier hoe u met die huismense saamleef. Dan is dit jou eie te doen. Diepe selfondersoek wat gedoen moet word. Dis een van hierdie frases, tekste in die Bybel wat mens so maklik verby lees en dan gaan jy net aan na 'n klomp ander goed toe. Liewe broers en susters, om dit alles saam te vat. Dit gaan nie oor wie doen wat en wie is die beste in wat ook al nie. Dit gaan nie oor hoe onderdanig jy is nie, dit gaan nie oor hoeveel jy offer nie. Maar as die liefde van die Here Jesus my lewe nie vul nie, dan kan ek nie diensbaar wees nie. Dan is ek nie bereid om diensbaar te wees nie. Maar wanneer die Here Jesus se liefde deur my vloei, dan kan ek diensbaar wees soos hy. Hy wat geoffer het aan dieselfde bruid. Hy het daardie bruid gedien. Hy was onderdanig aan die bruid en rig nou 'n bietjie meer weer tot die susters. Deur te offer met sy lewe. Omdat die liefde van die Here Jesus Christus omdring, bring hy die hoogste offer vir haar. Wat dring ons in ons huwelik? My eie ek, my belang, my voordele, wat veroorsaak die konflik in ons huwelik? Hier gaan ek my voet inslaan, amper trap ek dalk hierdie kassie. Hier gaan ek my voet inslaan, want my man moet weet, hier is my grense. My vrou moet weet, hier is my grense. En nou wil ek weer vir u, en dalk is dit vervelends daartoe, as ek die media aanhaal, maar gaan lees dit. Die ouens sal vir jou al meer sê, staan op jou reg, jou man en jou kinders moet weet, waar is jou grense. Waar was die Here Jesus se grense aan die kruis? Het hy gesê, tot hiertoe gaan ek sterwe en nie verder nie. Dis juist waaroor dit gaan. Hy het nie grense nie. Hy het hom totaal en al uitgestort. Mag ons so diensbaar wees. Mag ons offer, soos ons weer Jesus geoffer het. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige Heer en Hemel Vader, ons moet bely dat ons gedagtes oor die huwelik, ons manier van praat word beïnvloed deur die wêreld buite ons, die media, mense wat namens ons dink en besluite neem en nie deur die woord nie. En ons vra vanoggend vir die vernuwe ons gedagtegang op grond van die woord. Dis nie 'n kwessie van vrouens is vloerlappe wat as slawe net moet werk doen nie. Maar as beelddraers van God wat diensbaar is. En broeders, is nie maar net daarom verniel en verinneweer te word nie. Maar met die bereidheid van ons Here Jesus bereid om te offer in opbou van sy eggenoot. Vader, ons kom bely dat ons almal, mans en vrouens, gedryf word deur die eie ek, deur myself,
En ons bely dit voor U en ons vra vir U dryf ons deur die woord en deur die gees. Vernuwe daarom ons optrede in diensbaarheid en offervaardigheid. Van mans teenoor vrouens met mekaar saam as beelddraers, as uitbeelding van die verhouding tussen die Here Jesus en sy kerk. Ek bid daarom dat elke huwelik die beeld sal dra van die verlossingswerk wat ons Here Jesus aan ons gedoen het. Ons bid vir elke broeder en suster wat siek is, vir genesing en beterskap, vir herstel. Here, sommige se gemoede is maar laag as gevolg van die siekte en ons bid vir hulle sterk wees, innerlike krag om ten spyte van omstandighede hulle hoop op U te plaas. Ons dankie vir beterskap en versterking dat ons kan sien U gee genesing, U bring hoop, U bring vreugde deur genesing. Ons bid vir vertroosting, vir die wat in hierdie komende tyd weer afskeid neem van 'n geliefde. Ons kom vra dat U met ons sal wees in ons aktiwiteite wat beplan word. Styk ete, die susters se tee, werksaamhede en voorbereiding ten opsigte van die bazaar wat gemaak word. Bybelstudie wat gehou word en ons kinders wat al besig raak weer met eksamens en hierdie laaste week toetsreekse waarmee hulle besig is en vir die skool sluit. Dit wat hulle leer in die verbondsonderrig, Here, dat daardie kennis in hulle hart en hulle verstand sal insink en hulle lewens sal beheers. Ons kom vra vir U dat U vir ons sal reën gee oor wye gebiede. Ons weet en ons sien die vlakke van damme is vreeslik laag. Die werksaamhede op plase wat al minder raak en sommige plekke dalk al stil staan. As gevolg van hierdie heersende droogte, dan ons vra vir die Here sien ons raak. Ons nood en ons behoefte, want sonder daardie water sy die hemel kan ons nie bestaan nie. Ons vra vir U dat deur daardie reëns daar vrede en kalmte in gemoedere gaan kom, want as dit veroorsaak dat daar hongersnode is, dan is daar meer opstandigheid en onrustigheid en gee vir ons so 'n rustig bestaan dat ons Christenskap so kan uitleef op elke terrein. Lei ons elke een om onverskrokke in ons geloof getuies te wees te midde van dit wat om ons gebeur. Ons vra Here dat U ons sal bewaar van die duisternis, die werke, dat ons dit kan uitken, deur die woord en deur die gees dit kan weerstaan, dat dit van ons wegvlug. Want aan U alleen behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid. Tot in ewigheid bid ons dit in Jesus naam. Amen. Kom ons sing saam gesang 325. Gesang 325 vers 1 en 2. Ons sing dit staande. En dan bly ons staan vir die uitspreek van die seën.
ontvang die seën van die Here, dan gaan ons in sy vrede. Mag hy, die God van die vrede, julle volkome heilig maak, en mag julle gees en siel en lichaam, geheel en al, onberispelijk bewaar word by die wederkomst van ons Here Jesus Christus. Amen.